Liefdes, kom ons sit net so en dan begin ons in die naam van die Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het en nooit die werk van sy hande sal laat vaar nie. Geliefdes, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, as wil van God lees ek vir ons uit Markus 8 vanaf vers 34 tot en met vers 38. Die opskrif van die gedeelte sê om Jesus te volg. Jesus het toe die menigte mense saam met sy disippels nader geroep en vir hulle gesê: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis dra en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Wie hom dan vir my en my woorde skaam, te midde van hierdie ontroue en sondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam. Wanneer hy kom saam met die heilige engele en beklee is met dieselfde heerlikheid as sy Vader." Geliefdes, u hoor die gedeelte, die baie bekende vers: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis dra en my volg." Jesus Christus het reeds die kruis gedra. Hy het reeds die skuld op homself geneem en ook so die lewe vir ons elkeen gebaan, omdat hy opgestaan het uit die dood. Daarvoor kan een ek nie anders as om dankbaar te wees nie. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Here, met die sonopkoms van hierdie nuwe oggend, bid ons en vra dat u ons sal seën met die wysheid en die krag om u wil te ken en u wil al meer te doen. Gee vir ons Here die nodige deursettingsvermoë, Here ook die nodige geduld om elke dag daar waar u ons plaas 'n verskil te maak. Sodat ons met woord en met daad kan getuig dat ons u kinders is. Ons dankie Here vir die vreugdes van hierdie nuwe oggend. Dankie vir die vreugde om u wil, vir sover ons dit kan doen, te kon uitvoer. Dankie vir die vervulling wat dit gebring het, Here. Dankie dat ons mag weet dat u ons ook sal vergewe wanneer ons teenoor u sondig. Here, aan die kom en die gaan van die tye, wanneer ons dit in die natuur ervaar met die winter wat hier tussen ons is, voel ons Here ook die troostende ritme van die ewigheid
wat u en u onthou. Laat ons al meer geborge voel, Here. Laat ons al meer ook u nabyheid beleef, ook in tye soos hierdie waar omstandighede die mekaar is. Mag hulle wat in die hospitaal is, mag hulle wat herstel na 'n siekbed, mag hulle wat hartseer is, Here, ervaar dat u troos gee, moet leiding gee deur die Gees. Here, mag ons as gelowiges wêreldwyd ook so leef dat elke tong sal bely en elke knie sal buig en erken dat U die Here is. Here, waar ons vanoggend saam uit U woord gaan lees, maak ons harte rustig, bepaal ons gedagtes by U woord en neem weg alles wat skeiding maak tussen ons en U. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit Handelinge 2 vanaf vers 43 tot en met vers 47. Die opskrif van die gedeelte sê die eerste gemeente. Kom ons lees saam uit Handelinge 2 uit die woord van die Here. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen, dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Ons lees net tot sover in die woord van die Here vanoggend. Gelukkig is elkeen wat daaruit lees, dit glo en ook elke dag daarvolgens probeer leef. Geliefdes, ons leef in 'n tyd waar die wêreld al vinniger en al meer begin verander. Op verskillende velde en verskillende plekke is die wêreld so aan die verander dat dit wat eens vir ons bekend was, nou eintlik amper heeltemal onbekend is. Vat maar byvoorbeeld al die vaardighede wat u hier die afgelope tyd aangeleer het. Meeste van u was dalk nog nooit op YouTube gewees nie. Meeste van u het nog nooit eens geweet van Zoom nie. Ook nie van Teams nie. Wat nog gesê daarvan om met my kind of met my ouers te kan praat via 'n rekenaar of via my selfoon en hulle te kan sien. Geliefdes, ondanks in die geskiedenis, dalk so 20 jaar terug, as jy gediagnoseer was met kanker, het jy nie 'n baie goeie uitkyk op herstel gehad nie. Maar die mediese tegnologie wat ook so ontwikkel het, dat dit positief is. Dat elkeen van ons 'n kans het om ook met mediese ontwikkeling dalk net gesond te kan word. Dit is ek in 'n klomp voorbeelde noem van veranderinge wat in ons lewe al plaasgevind het, of vir die negatief of dalk wel vir die positief ook. En kan ons ook in hierdie huidige omstandighede vir mekaar dalk eerlik ook sê, alhoewel daar 'n klomp negatiewe dinge is, is daar ook 'n klomp positiefes wat dalk uit hierdie situasie gekom het. En sê ek dit met groot versigtigheid. Liefdes, vanoggend wil ek met u saamgesels oor seker een van die belangrikste vrae vir u en my as gelowiges. Die vraag, wat is die kerk? Ek hoor dit deesdae dikwels, wanneer mense vir my sê, in my dae was dit so en so. Onthou jy nog die goeie ou dae?
Om amper te sê asof die verlede baie beter was as die hede tans. En dit mag dalk so wees, maar is dit nie ook maar waar dat dit wat ons gewoonlik onthou van die verlede ook nie daardie herinneringe is wat ons graag wil onthou? Skep dit ook nie eintlik die volle prentjie nie, want ja, ons kan seker praat van die goeie ou dae, maar dit wat ons daarvan onthou, was goed gewees. Dit wat dalk negatief was, het ons baie gerieflik, baie vinnig, liewer vergeet. Wanneer ons vanoggend uit die gedeelte van Handelinge 2 saam lees, moet ons onthou dat Lukas hierdie brief geskryf het in 'n spesifieke situasie geïnspireer deur die Heilige Gees, waar hy ook notas gemaak het en geskryf het oor die ontwikkeling van die eerste gemeente, wat daar gebeur het en hoe dit gewerk het. En kan u en ek dalk vir mekaar nou sê, maar kyk hoe het die eerste gemeente gewerk, dalk moet ons hierdie voorbeeld navolg, dalk moet ons presies dit doen, want dit was die sukses vir kerkwees gewees. In ander woorde, wanneer ek vir u vra en wanneer ek myself afvra, wat is die kerk, kan dit wees dat ons kan terugkyk en dalk hierdie verhaal uit Handelinge vat en vir mekaar sê, maar dit is die kerk. Dit is hoe die kerk moet wees. Ons kan dalk verder wag, wanneer ons dalk vir mekaar vra, wat is die kerk, kan ons dalk 'n paar ander voorbeelde noem. Ek het so 'n paar gelys wat die kerk dalk moontlik vir party van ons is. Die kerk is dalk soos 'n biblioteek waar ons antwoorde gaan soek, waar ons stil sit en luister, 'n plek van kennis. Dalk is die kerk soos 'n lughawe, almal op pad na die een eindbestemming, 'n wagplek voordat ons verder kan reis, en elkeen maar op sy eie koers en sy eie missie en sy eie plan. Dalk is die kerk soos 'n dokter se spreekkamer. Jy gaan daarheen as jy siek is, jy soek hulp, en as jy gesond is, hoef jy eintlik glad nie te kom nie, en jy sit maar daar in die spreekkamer, stil en alleen. Die vierde moontlikheid dalk van wat is die kerk, en ek gaan dalk baie waag as ek dit sê, dis dalk soos 'n winkel waar jy instap, 'n kruideniersware winkel. Jy stap rond en jy kies waarvoor jy lus is en jy kies graag vir dit wat jy wil hê, en indien jy niks kry waarvoor jy lus is nie, dan is die winkel ook nie regtig goed nie, en jy stap maar weg leehande, want jy gaan soek die volgende winkel. Dus wanneer ek vanoggend vir u vra, wat is die kerk, is dit dalk die belangrikste vraag vir die tye waarin ons onsself bevind. Dalk moet ons vanoggend net weer onsself kry op die punt waar ons verstaan, wat is die kerk. Die gedeelte wat ons saam gelees het in Handelinge kan nog maklik wees om vir mekaar te sê ons moet dit naboots of dalk dit net so kopieer en dan sal ons 'n suksesvolle kerk wees. Met ander woorde, ons sien hier uit Handelinge 'n suiwer voorbeeld van wat die kerk is uit die geskiedenis uit in die goeie ou dae. Ons boots dit na en voilà, die perfekte, suksesvolle kerk. Maar u weet net so goed soos ek, dat die kerk nie so eenvoudig opgesom kan word nie, dalk ook nie soos een van hierdie voorbeelde is van dit wat ek gelys het nie. Geliefdes, wanneer 'n mens verder in Handelinge lees, dan kom die vraag eintlik anders. Nie wat is die kerk nie. Eerder om te vra, wat doen die kerk? Handelinge wys eerder
op wat God in hierdie wêreld doen. Dit wat God reeds gedoen het en dit wat God ook in die toekoms sal doen. Het gaan oor die impak van Jesus se werk hier op aarde. Geliefdes, wanneer ons so saam lees in Handelinge en ook dalk verder gaan lees, dan kom ons dalk tot 'n dieper verstaan. Dalk waar ons nie meer vir mekaar vra, wat is die kerk nie, want ons is tog nie meer in die kerk gebou nie. Ons is nou al vir 'n hele paar Sondae op hierdie platform besig om woord te verkondig. Ons is al die hele tyd besig om te werk en te woon in die wêreld. Die woord van God te verkondig. Deur dit wat ons doen en deur dit wat ons sê. Met ander woorde, wanneer ons gaan vra wat is die kerk, kan ons nie soek na 'n formule vir sukses nie. Kan ons nie 'n lys doelwitte en aksieplanne loods en sê ons moet net hierdie boksies tik en dan sal ons suksesvol wees nie. Nee. Ons moet dalk eerder begin vra. Wat gebeur as die Gees van die Here in die kerk werk? Wat gebeur wanneer ek verstaan dat God in en deur my werk? Wat gebeur wanneer ek begin verstaan dat kerk gaan toe geensins oor die gebou nie. Dit gaan veel eerder oor die gemeenskap van gelowiges, die mense wat die wil van God doen. Liefdes, die impak van hierdie COVID-19 pandemie het die hele wêreld gestuit in hulle spore. Die ekonomie, sport, toerisme en die kerk. Ek dink dit sal goed wees om vanoggend weer te hoor dat die kerk nie 'n gebou is nie. Dat daar nie 'n bloudruk is vir kerk wees nie. Maar dat ons elke dag as gelowiges leef as die kerk. Daar waar die Here ons plaas, daar waar hy ons wil gebruik. Miskien sou ons dit so kon sê. God het nie 'n missie vir die kerk nie. Hy het die kerk vir sy missie. Hoor dit weer. God het nie 'n missie vir die kerk nie. Hy het 'n kerk vir sy missie. En wat is dit? Dit is om sy genade en sy liefde te verkondig. Dit is om te verkondig dat hy u en my reeds gered het en ons sy kinders gemaak het. Want dan sal ons na mekaar uitreik en na mekaar omsien. Dan sal ons soos hierdie eerste gemeente ook daarna kan streef om al meer die wil van God te doen. Dan sal u en ek ook deur die leiding van die Gees die Here se nabyheid ervaar. Die kerk is daarom daar ter wille van God. Die kerk is u en ek wat besig is in die wêreld. Die kerk is daar om die liefde van God vir die wêreld te wys. Daarom kan die kerk nie vergelyk word met 'n lughawe of 'n kruideniersware winkel of 'n dokter spreekkamer of selfs 'n biblioteek nie. Nee. Die kerk is eie soortig. Die kerk kan nie vergelyk word met enigiets op aarde. Die kerk se doel is om God se missie te leef. Dit wat God reeds begin het,
met die skepping van die aarde en eindtyd sal volvoer, moet u en my motiveer om ook elke dag volgens sy wil te leef en ook aan die wêreld die boodskap van hoop te verkondig. Jy het die afgelope tyd baie gehoor. Die kerkgebou is dalk toe. Maar die kerk is oop. Want die kerk is u en ek. Wat na ander omsien en wat die woord van God bly verkondig. Mag jy elke dag die krag ontvang. Mag jy elke dag ook onthou dat jy 'n taak het. Wanneer jy sê dat jy 'n gelowige is, het jy ook die verantwoordelikheid om hoop en liefde te bly verkondig. Amen. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Troue Here van ons lewe, ons dankie Here, dat ons vanoggend weer saam kon lees uit die woord en ook saam kon dink. Here, ons moet erken dat hierdie omstandighede tans ons almal dalk vreeslik die mekaar gemaak het. Dit wat vir ons eens bekend was, is nou onbekend. Dit wat ons so goed beplan het, kan nie meer gebeur. Dit laat ons dalk 'n klomp nuwe vrae afvra. Here, mag hierdie ook 'n tyd wees waar ons u handewerk raak sien in die wêreld. Waar ons ook kan raak sien dat u ons wil gebruik om 'n verskil te maak in hulle wat u nodig het. Here, mag ons in die week daarna bly streef om u wil te doen. En mag ons aanhou die vraag afvra: wat is die doel van die kerk in die wêreld? En mag ons dit altyd meet aan dit wat u bedoel het vir die wêreld. Liefde en genade. Ons dankie Here vir alles wat u reeds vir ons gedoen het. Ons dankie Here dat ons elke dag op u alleen mag vertrou. Amen. Oh.
Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle elkeen sy vrede gee. Amen. Geliefdes, baie dankie vir elkeen van u wat weer vanoggend op hierdie wyse ingeskakel het. Baie sterkte vir die week wat voor lê. Nog so 'n paar afkondigings met u deel. Baie sterkte aan elkeen wat in die hospitaal is. Ek glo en vertrou dat u herstelproses goed sal afloop en ons dra u ook elkeen op in ons gebede. Ek weet van 'n paar mense wat die afgelope week 'n draai in die hospitaal gemaak het. Baie sterkte aan elkeen van u. Baie sterkte ook aan die kinders. Julle is weer op pad terug skool toe gewees. Ek het gesien hoe dit weer gewoel hier in die States en ek dink aan julle. Ek kan verstaan dat dit nie maklik is nie. Ek kan verstaan dat dit 'n uitdaging is, maar ek wil vir julle vanoggend spesifiek sê, hou die goeie moed. Ek gaan ook in die week wat voor lê 'n Zoom sessie opstel vir ons jeug spesifiek. Om in te skakel as hulle graag wil en ek sal graag julle gesigte dalk ook so wil sien al is dit net op die skerm. Geliefdes, wat die kerk se aktiwiteite aanbetref, ons handhaaf nog die status quo waar ons nog nie sê dat ons kerk in die kerk gebou het nie, 'n erediens noodwendig nie. Ons vergader weer Dinsdag aand as kerkraad om weer te besin daaroor en dan weer 'n besluit te neem. Liefdes, baie dankie vir elkeen van u se ondersteuning en vir elkeen van u se geduld ook rakende hierdie saak. Baie geluk aan elkeen wat verjaar hierdie week. Ek glo en vertrou dat dit vir u 'n mooi en 'n geseënde nuwe lewensjaar sal wees. Baie sterkte vir die week wat voor lê. Baie sterkte vir die koue. Hou maar mekaar warm en draai u daar warm toe in die kombers ook en wees maar versigtig om uit te gaan ook. Kyk na jouself. Geliefdes, sien nie weer DV volgende Sondag. Groete.